Hi, my naam is Carla Grobler, ek is 'n arbeidsterapeutie van Centurion. Vandag wil ek bietjie met julle gesels oor hoekom is dit belangrik dat ons kinders se vordering moet dophou. Oor so 'n week of twee gaan daar 'n op vooraf opgeneemde webinar op beskikbaar wees op my website carlagrobler.co.za. Dit is vir ouers en onderwysers waarna julle bietjie kan kyk. So hoekom is dit belangrik dat ons 'n kind se vordering by die skool moet dophou? Ons voel kleintjies wanneer hulle sukkel met een of ander ietsie so gou as moontlik help. As ons hulle so gou as moontlik as dit nodig is vir terapie stuur, hoe vinniger hoe beter om hulle by hulle ouderdomsgroepie op te vang. Ek wil vandag by die kleuterskool onderwysers praat. Ek het 'n oulike formate vir klasverslae saamgestel, wat baie meer in diepte is as die gewone verslaggies. Ek dink ook nou met die ELDAS en die kurrikulums en die goed wat so baie verander, weet mense partykeer nie of jy kom of gaan nie. So die formate wat ek saamgestel het is gebaseer op my boek Mylpale vir Kinderontwikkeling. So dis alles gebaseer op gestandaardiseerde toetse wat ons as arbeidsterapeute gebruik. So dit verander nie sommer oor die volgende 5 jaar nie. Jy is dit verander eventually want mense pas aan, maar ek wil julle 'n bietjie vandag wys hoe dit lyk. So eerstens wat julle kan doen is julle kan gaan sien daar die skool se naam en logo kan julle hier bo opsit, die klas se naam en logo, die kind se details. Dan is dit lekker om dit so A5 boekie te print, maar mens kan dit ook net gewoonweg uitgee. Ek het byvoorbeeld nou die 2 tot 2.5 jaar oue maande verslag hier. So as julle kan kyk, ons deel dit in baie goed, funksioneel vir sy ouderdom, benodig hulp en 'n probleempie. So as ons 'n probleem area identifiseer, dit is die ouetjies wat ons dan vir mamma op patent wil maak om meer aandag te gee aan sekere goed of dalk verwys spraakterapie of arbeidsterapie. As julle sien ons het dit in beweging opgedeel wat ons na die verskillende areas kan kyk. Hier byvoorbeeld is aktiwiteite van die daaglikse lewe, wat ons kyk van kos en aantrek en eet. Hier kyk ons bietjie na kognitiewe vaardighede, persoonlike ontwikkeling. Ons kyk bietjie na speel, balvaardighede, koördinasie, dis nou fyn oogaan koördinasie, visuele persepsie. Ons kyk na handfunksie, soos hoe moet ek al 'n potlood kan vashou. Ons kyk bietjie na my liggaampie, wat se dele ek moet ken, wat se vorms ek moet ken, wat se kleure ek moet ken. Ons kyk bietjie na die groottes, groot en klein, hoe ek met al met blokkies kan bou, hoe ek met krale kan ryg, sny met 'n skerp, teken en verf, prent lees. So soos julle kan sien is baie in detail wat omtrent 24 ontwikkelingsareas dek, bietjie skryf en dan voorsetsels en dan kom die onderwys in die hoof se handtekening daar. As julle meer bietjie wil weet oor hoeveel dit kos en so, jy kan dit per verslaggie aankoop. So dit werk lekker in 'n budget in. Ek dink die duurste verslaggie is R250, dan e-mail ek dit vir jou. So jy het dit. Jy sit die skool se logo by, die klas se logo by en jy gebruik dit oor en oor want jy het dit op jou rekenaar. En ja, so jy kan gaan kyk op my webwerfsite as jy belangstel in hierdie formate vir klasverslae. Ek dink as lekker in detail so ons kan 'n kind se ontwikkeling goed dophou en dan so vroeg as wat ons kan indien dit nodig is verwys vir hulp. Lekker dag julle.